My hande hef ek op na U. Ek loof U naam en buig voor U. Die Goeiemôre, Pastoor Wally van Huis van Gebedsbediening, weer eens vanoggend hier by julle. Dit is ons laaste bediening van drome, visioene, gesigte wat die Here vir ons gee. So dis die laaste bediening in die reeks en dan gaan ons weer met normale bediening hier aangaan. Maar ek wil graag met julle hierdie een wil ek baie graag met julle deel. Hoor gou hier. Ek droom een aand. Ek loop in die veld, die gras is omtrent so lank. Loop ek so in 'n paadjie loop ek af. En die volgende oomblik toe ek so kyk, toe is die mooiste spierwit lammetjie, skaaplammetjie is net hier langs die pad, né? En toe ek weer so kyk, toe kom daar 'n leeu so deur die gras. So op so drafstap aangehardloop en ek sien sommer daai stert wat so maak so daai deur die lang gras, né? En ek besef hy gaan hierdie lammetjie vang. En ek hardloop en ek gryp die lammetjie en ek hou die lammetjie teen my vas en ek kyk so vir die leeu en ek sien daar staan my karavaan in die gras en daai leeu kom. Toe daai leeu sien ek gryp daai lammetjie, sien ek hy begin sommer so aangehardloop kom en ek hardloop met hierdie lammetjie en ek hardloop, né? Ek hardloop vir daai karavaan en ek sien hier kom daai leeu, né? Met krag, so groot maanhaar leeu. Kom hy aangehardloop en ek besef skielik ek gaan dit nie maak nie. Daai leeu is te vinnig, hy gaan vir ons vang voordat ons by daai karavaan kom. Julle, die volgende oomblik, toe draai ek, swaai ek so om toe daai leeu so hier by my is, swaai ek so om na daai leeu en ek sê vir hom, in die naam van Jesus Christus bestraf ek jou. Julle, toe ek dit so sê, daai leeu, hy begin so briek, sy agterbene begin so vorentoe kom soos wat hy briek aanslaan, sy gesig, ek sal dit nooit vergeet in die droom nie, word met vrees vervul en trek so van vrees en hy draai so om en hy hardloop so weg. Baie interessante droom, né? Kom ons kyk wat sê die woord van die Here. 1 Petrus 5 vers, ek gaan van vers 5 af lees. Verneder julle dan onder die kragtige hand van God, sodat julle verhoog kan word op die regte tyd. Vers 7, werp al julle bekommernisse op hom, want hy sorg vir julle. Wees nugter en waaksaam, want julle teestander, die duiwel, loop rond soos 'n brullende leeu en soek wie hy kan verslind. Julle teestander, die duiwel, loop rond soos 'n brullende leeu en hy soek wie hy kan verslind. Hom moet julle teestaan, standvastig in die geloof, omdat julle weet dat dieselfde lyding opgelê word aan julle broederskap wat in die wêreld is. O julle, ons teestander, die duiwel, loop rond soos 'n brullende leeu en dit is wat in daai droom van my uitgespeel het. Hy soek wie hy kan verslind. Hy wou 'n lammertjie verslind, julle. Julle, en hy loop rond en hy's agter ons kinders aan. Dis die lammertjie, né? Hy's agter die kindertjies van God aan, julle. Almal wat aan Jesus Christus behoort, kom hy met al sy maniere en sy dinge en sy werkinge en goed wat hy alreeds in die wêreld in plek gestel het, julle. En hy kom om mooi mense, kinders van God te verskeur. Maar as jy jou hart al vir Jesus Christus deur die wedergeboorte gegee het, sê die woord van God dat hy wat groter as jy is, hy wat groter as hy wat in die wêreld is, dis die duiwel, dis die brullende leeu, is woonagtig binne in jou. En ek kom vandag om vir jou te sê dat daar is 'n naam aan jou gegee. Hierdie naam is Jesus Christus, julle, waarvoor niks staande kan bly nie. En Satan kan met sy, hy kan sy brul hoe dik maak. Hy kan sy hierdie bediening geniet het en jy wil baie graag nog aanhou dit kry. As jy daar op die skerm kyk, dan gaan jy sien aan jou regterkant, onderkant, is daar so wit en rooi knoppietjie wat jy net op kan druk. Dan registreer hy jou by ons kanaal en dan elke keer as 'n video opgelaai word, dan gaan hy jou laat weet dat daar nou 'n nuwe video opgekom het. gekom het. So hoop om julle op die kanaal te sien. Baie liefde en seëning vir julle. Amen.